Goedemiddag, ik is juffrouw Makreba. Ik geef graad 12 Afrikaans tweede additionele taal en Vulamasango Hoërskool in Bloemfontein. Op vrijdag die 6 november die matriek gaan Afrikaans tweede additionele taal vrijstel 1 skryf. Vandaag ek gaan praat oor die formaat van vrijstel 1 en hoe om die vrijstel te beantwoord. Hierdie vrijstel bestaan uit 4 afdeling. Afdeling A, vraag 1, is tekst A, dit is alias begrip. Alias begrip kan akkurant of tydskrif artikel. Tekst B is een visuele tekst, dit kan een advertentie of een kaart. Die totaal van afdeling A is 30 punten. Afdeling B, vraag 2, is een opsomming. Die totaal punten van afdeling B is 10 punten. Afdeling C, dit is vraag 3, vraag 4 en vraag 5. Dit is die taalstructuren en conventies. Die totaal punten voor hierdie afdeling is 40 punten. Die laatste afdeling is afdeling D. Dit is die letterkunde. Daar is 2 kort stories en een drama. Die leerders moet kies 2 kort verhalen. 8 kinders van die aarde, dit is 20 punt voor die andere story en 20 punten voor die andere story. Die totaal is 40. Of kies 8 hierdie boek om laste te kan lag, kies 2 kort stories, 20 punten voor 1 story en 20 punten voor die andere story. Of beantwoord per de kracht. Dit is een drama, daar is 40 punten. Ik wil net gauw weer herhalen. Afdeling D, dit is 3 boeken. Of die eerste 1 is die 2 kort stories. En een drama. Die leerder moet kies 2 kort verhalen, 8 kinders van die aarde. Elke story het 20 punten. Of kies 2 kort verhalen, 8 om laatste te kan lag, 20-20 voor elke story. Of beantwoord per de kracht, dit is een drama, dit het 40 punten. Die totaal punten voor letterkunde is 40 punten. Die groot totaal voor die hele vrijstel, Afrikaans tweede additionele taal, vrijstel 1, is 120. Nou laat ons samen kijken verleden jaar, november, vrijstel 1. Ik ga hier vrijstel samen met jullie doen. Die voorblad, dat staan Afrikaans tweede additionele taal, november 2019, Vrystaat, Pente 120, tijd 2,5 uur. Bladzij 2, dat is die instructie en die inlichting. Lees alsjeblieft die instructie voordat jy beantwoord die vrae. Nummer 1, hierdie vrijstel bestaan uit 4 afdeling. Afdeling A, soos ek gesê, is aleesbegrip, dit is 30 punte. Afdeling B is een opsomming, 10 punte. Afdeling C, taalstructure en conventies, 40 punte. Afdeling D, dit is letterkunde, 40 punten. Nummer 2, beantwoord
al die vrije. Begin elke afdeling op een nieuwe bladzij. 4. Trek een streep na elke afdeling. 5. Nummer die antwoorden correct volgens die nummeringstelsel wat in hierdie vrijstel gebruikt wordt. 6. Laat een reël na elke antwoord oop. 7. Gee besondere aandacht aan die spelling en die sinsbou. 8. Voorgestelde tydsindeling. Afdeling A. Gebruik 50 minuten. Afdeling B. 20 minuten. Afdeling C. Die taal 40 minuten. Afdeling D. Die letterkunde 40 minuten. Die laatste instructie. Schrijf netjes en leesbaar. Afdeling A. Is een leesbegrip. Dit is een tijdschriftartikel, vraag 1. Die instructie, lees die tijdschriftartikel tekst A hieronder en beantwoord die vraag. Sportvrouw Juanita Jacobs. Dit is een story van Juanita Jacobs. Waar jij vandaan komt, het niks om te doen met waarin jij op pad is nie. Juanita Jacobs is 44 jaar. Sy kom van Stellenbosch, het in graad 2 begin netbal speel. Toe dat die sport gogge haar gebeet het. Sport het haar lewe geword. Vandaag gebruik sy sport om ander mense se lewens beter te maak. Juanita het in Stellenbosch groot geword en het later na Sosselbeek getrek. Om sy die regte lichaamsgebou gehad, het sy ook begin rugby speel. Sy het vir die leeuws, die valke en die blauwbulle gespeel. Juanita het self 'n draai in Ierland gemaak. Ek het medaille as 'n rugby speler baie geniet, sê Juanita, maar sy het later te oud geword om self te speel. Daarom het sy in 2004 besluit om 'n rugby-afrechter te word. In 2010 het Juanita haar voltydse werk in Sasolbeek gelos en teruggegaan Stellenbosch toe. Sy is nou die afrechter van die Kelemore Rugby Club se tweede span. Sy is die enigste vroulike rugby-afrechter van 'n manspan in die Weskaap. Sy sê, dit is nie altyd makkelijk vir haar vrou om haar span volwasse mans af te reg nie. Sy het gou geleer wat sy moet doen om haar goeie afrechter te wees. Sy moet altyd goed denk voor sy enige iets doen en sy moet sag maar ferm praat. Juanita het 'n graad in sportontwikkeling. Dit het daartoe geleid dat sy by 3 verskillende projekte betrokke is. Impact Through Sport is die eerste projek. Hier gebruik sy sport om kinders te leer en ook op hulle skoolwerk te fokus en om gedisciplineerd te wees. Juanita glo sy kan op hierdie manier 'n positiewe invloed op jong mense se lewens hê. Juanita werk tans met leerders van Hoërskool Kelemore en Laerskool PC Petersen. Daar is onderwysers en maatskaplike werkers wat hulle help om te besluit met watter kinders sy moet werk. Die tweede projek is die K-Way projek. Juanita en haar man Brian werk hier saam. Hulle ondersteun veral matrikulante sodat hulle op hulle skoolwerk kan fokus. Een van hierdie leerders, Amo Aranse, sê hulle gemeenskap sukkel met baie met dwelms, geweld en bende bedrywighede en dit raak al moeiliker vir die jong mense
om nie daarbij betrokken te raak nie. Baie van die jong mense kry ook nie innige ondersteuning by hulle ouer huise nie. Juanita en Brian se program ondersteun hierdie leerders. Amo help met die leerskoolkinders, terwyl Juanita en Brian op die groter kinders konsentreer. Die derde projek waarby Juanita betrokke is, is die Closing the Gap projek. Dit is een projek waar kinders na school by mekaar kom en aan verskillende sportsoorte deelneem. Juanita glo dat alle kinders die kans moet kry om aan sport deel te neem. Sy sluit alle kinders in. Selfs die gestremdes in reistoele kan aan hierdie projek deelneem. Juanita wil graag ander sportvroue en veral jong meisies bemagtig. Daarom wil sy sportakademie vir vroue begin, want sy glo daar is baie vroue wat so iets nodig het. Sy glo dat die vroue enige iets kan doen as hulle dit graag wil doen. Daarom wil sy hê dat meer vroue hulle passies moet uitleef. Hulle moet besluit waar hulle plek in die lewe is. Sy sê, goeie leierskap het niks met geslag te doen nie. Die belangrikste is om te geniet wat jy doen. Jy moet regtig omgee vir die mense saam met wie jy werk. Volgens Juanita is daar te min vroulike rolmodelle in ons gemeenskappe. Sy wil graag sien dat vroue hulle plek oral sal volstaan. Haar raad aan alle vroue is om in hulle self te glo en hard te werk. Dan sal hulle die vrugte daarvan plek. Hierdie sterk is verwerk uit Keier van 13 Oktober 2018. Gelukkig daaronder, daar is woordverklaring om die kinders of die leerders te help. Afrigter in Engels is coach or trainer. Sportontwikkeling is sport development. Maatskaplike werk is social workers. Gemeenskap beteken community. Ondersteun beteken support. Gestremdes, people with disabilities, bemagtig beteken empower. Nou laat ons kyk die vraag. Hoe word die vraag gevra? Die 1.1, asseblief, nommer die vraag soos dit is, by die vraagstel. 1.1, waar woon Juanita Jacobs? Die antwoord is op Stellenbosch of in die Wes-Kaap. Enige een van die twee. 1.2, wanneer het Juanita aan sport begin deelneem? Die antwoord, in graad 2 of toe sy in graad 2 was. 1.3, wanneer het Juanita aan sport begin deelneem? Oké, 1.3, aan watter sportsoort het sy heel eerste deel geneem? Dit is aan netbal. 1.41, kies die correcte antwoord uit die tussen haakies. Dis toe dat die sportgogge haar gebed het. Dit is reël 1 en reël 2. Die sin hierbo word letterlik of figuurlik gebruik. Kies die correcte antwoord. Die antwoord is figuurlik. 1.42, motiveer die antwoord wat jy by vraag 1.41 neergeskryf het met 5 op 1 volgende woorde uit daar dieselfde paragraaf. Die 5 woorde is: sport het haar lewe geword. Die antwoord moet korrek wees om 1.42 te verdien. Dit moet net 5
woorde wees. 1.5. Wat het Juanita laat besluit om ook rugby te speel? Die antwoord sê het ook, haar lichaamgebouw was recht daarvoor. Of sê het die rechte lichaamsbouw vir rugby gehad. 1.6. Juanita het net in Suid-Afrika rugby gespeel. Dit is die vlak 2 vraag. Sê waarom hierdie stelling onwaar is. Die antwoord is, sê het ook in Ierland gespeel. 1.7. Waarom het Juanita in 2004 besluit om 'n rugby-afrechter te word? Die antwoord is, sê het te oud geword om rugby te speel. 1.8. Watter rugbyspan in die Weskaap word deur Juanita afgerig? Die antwoord is Kelamo Rugby Club se tweede span. 1.9. Waarom denk jy is dit nie maklik vir 'n vrou om 'n manspan af te rig? Die antwoord is mans is nie gewoond daaraan om deur vroue af te rig te word nie. Of rugby afregting is tradisioneel 'n mans wêreld. Of party mans is nie gewoond daaraan om deur vroue voorgesit te word nie. Of het geen respek vir vroue nie. Of dit is soms vir mans moeilik om 'n vrou se leiding te aanvaar of opdragte uit te voer. Enige een of soort gelyk aan die bo genoemde. 1.10. Watter twee dinge doen Juanita om suksesvol afregter te wees? Die antwoord, sy denk altyd goed voor sy enige iets doen. Of, en sy praat sag maar fem. Dit is 2 punte daarso. Ons moet kry 2 antwoorde. 1.11. Hoe kan sportkinders help om dissipline te hê? Antwoord, sport leer 'n mens om reëls te gehoorsaam of sport leer 'n mens om te fokus. Of sport leer 'n mens om saam met ander te werk. Of ons kan sê, sport leer 'n mens om verantwoordelik te wees. 1.12. Lees weer reëls 16.23 by die leesbegrip. Die vraag is, waarom kan die onderwysers en maatskaplike werkers vir Juanita help om te besluit met watter kinders sy moet werk? Die antwoord, die onderwysers en die maatskaplike werkers ken die kinders of hulle weet watter kinders dit regtig nodig. Of kinders praat makliker met onderwysers en maatskaplike werkers oor hulle probleme. Enige een van die bo genoemde. 1.13. Brian het saam met Juanita aan die K-Way project gewerk. Wat sê dit vir ons van Brian? 1.13 antwoord. Brian ondersteun of help sy vrou. Ons kan ook sê Brian help kinders of Brian is lief of sy gee om vir kinders. 1.15. Kies die korrekte antwoord. Skryf net die letter A of D langs die vraagnommer. Amo Arense help vir Juanita met die K-Way program om met die laerskoolkinders te werk. Hieruit kan ons aflei dat die program vir Amo geleer het om 'n goeie te wees, om 'n goeie wat sportvrou, afregter, C, amaat, D, leier. Die antwoord is D, leier. So jy kan skryf die letter D
of skryf die woord leier. Enige een is korrek. Laat ons gaan bykie weer terug by 1.14. In paragraaf 5 sê Amo dat Juanita ook goeie werk onder matriculante doen. Noem twee van die matriculante se probleme waarmee die K-Way project kan help. Die antwoord is matriculante wat probleme het met dwelms, matriculante met bendes, die probleme het met die geweld, die matriculante wat geen ondersteuning by die huis kry nie. Enige twee van die bogenoemde, want dit is twee punte. Nou ons gaan by 1.16. Juanita glo dat alle kinders die kans moet kry om aan sport deel te neem. Hoe help die Closing the Gap project hiermee? Die antwoord is, alle kinders is deel hiervan. Selfs die gestremde kinders is deel van hierdie project of geen kinders word uitgesluit nie. So enige een van die is korrek. 1.17 Wat wil Juanita graag doen om as sportvrou te help? Die antwoord is, sy wil sportvroue bemagtig of sy wil sportakademie vir vroue begin. Enige een van die twee. 1.18.1 Dit is vir Juanita belangrik dat vroue self moet kan besluit wat hulle in die lewe wil doen. Nou watter raad het sê in paragraaf 8 vir vroue om hulle plekke te kan volstaan? Noem twee dinge. Die antwoord, glo in jouself of hulle moet glo in hulle self. Of werk hard of hulle moet hard werk. Enige van die twee. 1.18.2 Kies die korrekte antwoord uit die tussen haakies. Juanita glo as vroue haar raad volg. Sal hulle sukses behaal of baie vrugte hê om te eet? Die antwoord is sukses behaal. Kies die korrekte antwoord. Skryf net die letter A tot D langs die vraagnommer 1.19 neer. Die subopskrif van hierdie artikel is, waar jy vanaand kom, het niks te doen met waarin jy op pad is. Dit pas goed by die inhoud van hierdie tekst, want in hierdie tekst lees ons dat A, jy moet kies, vroue baie dinge gelyktydig gaan doen, B, dit belangrik is om aan sport deel neem. C, een mens ander mense nodig het om een sukses van jou leven te maak. Of D, omstandighede jou nie moet keer om te doen wat jy graag wil doen. Die antwoord hierso is D, jy kan een letter skryf of die sin, omstandighede jou nie moet keer om te doen wat jy graag wil doen. Tekst B is een visuele tekst. Die instructie bestudeer die tijdschrift op keerse voorblad hieronder en beantwoord die vrae. Op hierdie keerse voorblad is een print van Elana Afrika. Hulle skryf daar, Elana Afrika deel haar passies met lesers. Daar is ook heerlijke koekies, print van heerlijke koekies. Daar is ook een print van Siakolis en die All Blacks. Hulle het geskryf Springbokke wen All Blacks. Daar is ook een ster en in die ster daar so, hulle skryf net slegs 15 rand. En dan daar is ook vreemdeling, gooi vrou met sier. Tussen haakies acid in Engels is het, maar sy bly les vir die lewe. Die laaste een, pa motiveer gesin, al leef hy bijna 30 jaar met kanker.
Nou laat ons kyk die vraag. Die eerste vraag. Daar is geen artikels in hierdie vroue tydskrif waarin sportmanne sal belangstel nie. Waarom is die stelling onwaar? Die antwoord is, omdat daar is 'n artikel of 'n print of 'n foto in oor rugby of die Springbokke wat die All Blacks wen. Of jy kan sê, daar is 'n artikel oor sport in of Springbokke wen All Blacks. Enige een van die bo genoemde. 1.21.1 is die korrekte antwoord uit die tussenhakies. Die opskrifte op die voorblad van hierdie tydskrif is almal positief of negatief? Die antwoord is positief. 1.21.2 motiveer die antwoord wat jy bevraag 1.21.1 neerskryf het, verwees na enige opskrif op die voorblad. Die antwoord is, daar is 'n pa wat sy gesin motiveer, 2, daar is 'n vrou wat les het vir die lewe, 3, om 'n wedstryd te wen is positief, of almal is bly wanneer die Springbokke wen, enige een van die bo genoemde antwoord. 1.22. Wat op hierdie voorblad sal iemand wat daarvan hou om te bak sy aandag trek? Ek herhaal die vraag. Wat op hierdie voorblad sal iemand wat daarvan hou om te bak sy aandag trek? Die antwoord, daar is 'n print van koekies. Of dit verwees daar is resepte van koekies in die tydskrif. Of daar staan heerlike koekies. Enige een van die bo genoemde antwoord. 1.23. Waarom sien jy die prys dadelik? Die antwoord is, die prys is groot of vet of bold gedruk. Of die prys is in 'n ster. Of die prys is in swart gedruk teen 'n wit agtergrond. Of die prys is op prominente plek of in die middel van die advertensie. Enige een van die bo genoemde. Die laaste vraag by die leesbegrip 1.24. Kies die korrekte antwoord. Skryf net die letter A tot D langs die vraagnommer 1.24 neer. Die naam van die tydskrif is Keier. Waarom pas die titel so goed by hierdie tydskrif? A, jy kies. Dis nie 'n baie duur tydskrif nie. B, die tydskrif word elke 2 weke uitgegee. C, daar is 'n groot verskeidenheid artikels in die tydskrif. Of D, die tydskrif artikels gaan oor dinge waarvoor mense wil gesels. Die korrekte antwoord is D, letter D, of die sin. Die tydskrif artikels gaan oor dinge waarvoor mense wil gesels. Die totaal van hierdie afdeling is 30 punte. Nou ons gaan by afdeling B, die opsomming. Vraag 2. Wat jy moet doen as jou neus bloei? Skryf die volsinne pensgewys in jou eie woorde neer. Nommer die volsinne van 1 tot 7. Jou opsomming mag nie langer as 60 woorde nie. Dei die korrekte getal woorde aan die einde van die opsomming. Dit is teks C. Ek gaan lees eerste paragraaf en gee die korrekte antwoord. Baie mense skrik as hulle bloed sien. As jou neus bloei, moet jy kalm bly. In die meeste gevalle is dit nie gevaarlik nie. So die verwagte antwoord
as jy gebruik jou eie woorde is, bly kalm wanneer jou neus bloei of moenie skrik as jou neus bloei nie. Die direkte aanhaling, as jy haal die woorde soos dit is in die tekst, jy kan sê, as jou neus bloei, moet jy kalm bly. Paragraaf 2. As jy nie jou kop hoër as jou hart hou nie, kan jou neus aanhou bloei en dan het jy probleme. Sit dus mooi reg op as jou neus bloei. Die korrekte antwoord en die verwagte antwoord is, spoeg die bloed in jou mond uit, of as daar bloed in jou mond is, spoeg dit uit. So die direkte aanhaling, soos dit staan by die tekst is, spoeg dit dadelijk uit. Paragraaf 4, 3, verskoon my. As jou neus bloei, kom daar soms bloed in jou mond. Spoeg dit dadelijk uit. Dit sal keer dat jy naar of verstek. Die korrekte antwoord, is spoeg die bloed in jou mond uit. As daar bloed in jou mond is, spoeg dit uit. Dit is die eie woorde. Maar die direkte aanhaling is spoeg dit dadelijk uit. Paragraaf 4. Knijp jou neusgate vir 'n paar minute toe, omdat dit drek sal plaas op die deel van jou neus wat bloei. Kan jy die bloeding so stop? En dan die verwagte antwoord is, jy moet jou neusgat vir 'n paar minute toe knijp, of stop die bloed deur jou neusgate toe te knijp. Die direkte aanhaling, knijp jou neusgate vir 'n paar minute toe. Paragraaf 5, as die bloeding gestop het, moet jy nie jou neus blaas nie. As jy jou neus blaas, kan jou neus weer begin bloei. Die verwagte antwoord of jou eie woorde, jy kan sê, moenie jou neus blaas nadat die bloed gestop het. Die direkte aanhaling, soos dit is in die tekst, is as die bloeding gestop het, moet jy nie jou neus blaas nie. 6 paragraaf, sit ys in 'n waslap om teen jou neus te hou. Dit sal die bloed stadiger laat vloei. Ys op die nek of voorkop sal nie help nie, omdat dit nie naby jou neus is nie. Die verwagte antwoord, sit koue waslap teen jou neus of sit ys teen jou neus. Die direkte aanhaling, sit ys in 'n waslap om teen jou neus te hou. Die laaste paragraaf, paragraaf 7. As jou neus na 15 minute nog bloei, moet jy dokter toe gaan. Dit is gevaarlik as jy te veel bloed verloor, want jy kan flow faal. Of tussen haakies in Engels, faint. Die verwagte antwoord, gaan dokter toe as jou neus aanhou bloei, of gaan dokter toe as jou neus na 15 minute aanhou bloei. Die direkte aanhaling, as jou neus na 15 minute nog bloei, moet jy dokter toe gaan. So hier, hulle sê, haal uit 7 feite, as jy jou eie woorde gebruik, met ander woorde, jou eie woorde, jy sal 7 feite kry as dit reg. En jy kry 3 punte vir die taal. 7 plus 3 is 10. Maar as jy die sinne direct uit die tekst uitgehaal soos net so, jy gaan 7 feite kry en jy gaan 0 kry vir die taal. Want jy het alles direct uit die tekst uitgehaal. Nou ons kom by afdeling C. Dit is die taalstrukture en konvensies. Vraag 3 is advertensie. Lees en bestudeer die advertensie. Teks D. Boomplantdag. Hulle skryf, duisende bome word elke dag uitgekap om vir ontwikkeling plek te maak. Hulle skryf weer, ondersteun boomplantdag, plant 'n boom. Ons wil die baie bome plant wat nog ooit geplant is.
Plant 'n geel houtboom by jou huis, jou skool, jou kerk en 'n park of langs die pad. Kom alman, ons plant bome. Onthou, 'n boom word aan sy vrugte geken. Doen jou deel vir groener toekoms. Bestel jou boom by Sonskykookery. Daar is 'n telefoonnommer en 'n e-pos. Ons sien 'n print van 'n boom. En dan laat ons teruggaan en gaan kyk die vrye 3.1. Skryf een woord vir die woorde tussen haakies en een daai twee woorde is elke dag. Een woord vir elke dag is dagliks. Kyk die spelling baie mooi. Skryf die sin hieronder oor. Plant 'n boom, begin so. Jy moet 'n boom plant. Skryf die oortreffende trap van die woord tussen haakies. En die woord tussen haakies is baie. Die sin is, ons wil die baie bome plant wat nog ooit geplant is nie. So, die oortreffende trap is die derde trap. Van baie, dit is meeste. 3.4, watter voornaamwoord gebruik die adverteerder om direk met elke leser te praat? Die voornaamwoord is jou of almal. 3.5, kies die korrekte spelling van die woord tussen haakies. Plant 'n geel houtboom by jou skool, jou huis, jou kerk en 'n park of langs die pad. Die korrekte is langs. Skryf die sin oor die leidende vorm 3.6. Ons plant bome. Die antwoord is bome word deur ons geplant. 3.7. Voltooi die volgende sin deur 'n woord in die lys hieronder te gebruik. Skryf net die vraagnommer 3.7 en die ontbrekende woord neer. Die woord is van Afrika, van Europa, oor die wêreld. Die sin is wat jy moet voltooi. Die boom en die prent wat op die aardbol groei, wys vir ons dat al die mense van Afrika of van Europa of oor die wêreld. Dit is oor die wêreld, want die aardbol wys die hele wêreld. Kies die korrekte antwoord. Skryf net die letter A of D langs die vraagnommer. En hierdie advertensies beteken, 'n boom word aan sy vrugte geken, beteken dat A, slegte goed met goeie mense gebeur, jy gereeld B, nuwe vrugtebome moet plant, sien die dinge wat jy doen, wees watter tipe persoon jy is. Of die, jy net bome wat vrugte dra, wat jy kan eet, moet plant. 3.8, die antwoord is C. Die dinge wat jy doen, wees watter tipe persoon jy is. Onthou, jy kan skryf net die letter C, of jy kan ook die hele sin skryf. 3.9. Doen jou deel vir 'n groener toekoms. Wat beteken die woorde groener toekoms in hierdie sin? Dit beteken daar baie of genoeg bome in die toekoms sal wees, of die toekoms beter of gesonder sal wees, of mense sal probeer om die aarde te beskerm, of die toekoms vol groen bome gaan wees, of die toekoms nie letterlik groen van kleur is nie. Enige een van die bogenoemde is korrek. Die laaste een. By vraag 3. Verbeter die fout in die sin hieronder. Skryf die hele sin uit. Bestel jou boom by Sonskykookery. Die antwoord, bestel jou boom by Sonskykookery. S van Sonskei moet met 'n hoofletter geskryf word, want dit is 'n naam van 'n plek. Vraag 4 is 'n sportprent. Hier ons skryf twee mense. Dit is Nielsie en dit is die meneer.
in rampie 1, teks 1. Meneer praat, hy sê, Nielsie, jy moet mooi luister. Vandaag ons doen een gevaarlijke experiment. Rampie 2, weer meneer, hy sê. Ons kan nie fout, nie. Dit kan een enorme ontploffing veroorsaak. Rampie 3, dit is Nielsie. Hy dink, hippie, wetenskap is my gunsteling vak. As my wens toch net sal waar word. Rampie 4, Nielsie, dit is meneer. Het jy nou geluister? Julle seuns dink mos altyd aan 'n ander goed. Julle maak my kwaad. Skryf die sin 4.1 en die indirekte rede. Meneer sê vir Nielsie, jy moet mooi luister. Begin die antwoord so. Meneer sê vir Nielsie dat hy mooi moet luister. 4.2. Skryf die sin oor en die korrekte woordorde. Vandaag ons doen gevaarlike experiment. Die korrekte antwoord is, vandaag doen ons gevaarlike experiment. Of, ons doen vandaag een gevaarlike experiment. Enige een van die twee. 4.3. Vul die ontbrekende werkwoord in. Ons kan nie een fout nie. Die werkwoord is maak. Ons kan nie een fout maak nie. Of, ons kan nie een fout begin nie. Of, ons kan nie een fout bekostig nie. Enige een. 4.4. Gee as synoniem vir enorme. Dit is baie groot of massieve. Enige een. 4.5. Kies die korrekte antwoord uit die tussenhaakjes. En rampie 2. Wees meneer met sy vinger in die leg om sy woorde te beklemtoon of te verduidelik. Die antwoord is te beklemtoon. 4.6. Kies die korrekte antwoord. Skryf die letter A tot D langs die vraagnommer 4.6. As Nielsie en Rampie 3 sê jippie uitroep, beteken dat hy A bang is, B skam is, C ongelukkig, D opgewonde. Die korrekte antwoord is letter D of die woord opgewonde. Enige een van die twee. 4.7. Kies die korrekte antwoord. Skryf net die letter A tot D langs die vraagnommer 4.7. Uit Nielsie se gedagtes in rampie 3 kan ons aflei dat A, hy hoop dat daar 'n ontploffing is, of B, weet dat meneer 'n ontploffing sal keer, of C, seker dat daar 'n ontploffing gaan wees, of D, denk dat meneer Alman met 'n ontploffing wil laat skrik. Die korrekte nommer, dit is A, of hy hoop dat daar ontploffing is. 4.8, skryf die volgende sin oor en vul die korrekte leesteken in. Nielsie, het jy nou geluister? Die leesteken wat uitgelaat is die vraagteken aan die einde van die sin, want dit is 'n vraag. Skryf die hele sin. Nielsie, het jy nou geluister? En dan skryf die vraagteken aan die einde. 4.9. Kies die korrekte antwoord uit die tussenhaakjes. Meneer sê, julle seuns dink mos altyd aan ander goede. Aan ander goed. Hierdie woorde is 'n voorbeeld van manipulering of stereotypering. Die korrekte antwoord is stereotypering. Die laaste een by vraag 4, gee die intensiewe vorm van kwaad. Die antwoord is smoorkwaad. Die totaal, dit is 10. Vraag 5, die laaste vraag by die taal. Lees die teks af hieronder en beantwoord die vrae. Die titel van die teks is Hoekop en die eksamen. Laat ons kyk, 5.1.1. My onderwyseres is ervare in het goeie raad vir matrieks. Volgens haar is graad 12 eksamen baie belangrik.
en innige leerder se lewe. Soms is 'n vraestel moeilik, jy moet positief bly. Jy kan die res van die eksamen oorleef. Al leerders is gewoonlik bang as die eksamen nader kom. Jy moet plan of beplan om jou bes te doen. Moenie paniekerig raak nie. Haal of huil altyd diep asem. Jy vind party vraestelle moeilik, dit help nie jou daaroor bekommer nie. Fokus eerder op die vak wat nog geskryf moet word. Elke vraestel nie kans om goed te doen. Hou by jou schedule. Jy kan nie elke dag van die oggend tot die aand leer nie. Maak des tyd vir eet, slaap en oefen. Onthou die eksamen gaan nie vir altyd aanhou nie. Vul die korrekte voornaamwoorde. Onthou kyk altyd by die teks en die vraag. Vul die korrekte voornaamwoorde. Dit is die voornaamwoorde is sê. My onderwijseres is ervare en sê het goeie raad vir matrix. Gee die afkortings van graad. Dit is GR en dan PENT. Dit kan met een hoofletter geskryf die G of kleinletter is korrek. Verbind die sinne met die woord tussen haakies. Die eerste sin is, soms is 'n vraestel moeilik, die tweede een, jy moet positief bly. Gebruik maar om die sin te verbind. Die antwoord is, soms is 'n vraestel moeilik, maar jy moet positief bly. Skryf die sin as 'n vraagsin. Jy kan die res van die eksamen oorleef. Begin so, hoe? Die antwoord is, hoe kan jy die res van die eksamen oorleef? En die vraagteken aan die einde van die sin. 5.15 Verbeter die fout in die onderstaande sinne. Skryf die hele sin. Al leerders is gewoonlik bang as die eksamen nader kom. Die korrekte is al leerders. Jy kan nie sê al leerder. Jy kan nie sê al leerders. Dit is al leerder. Is gewoonlik, want dis een leerder bang as die eksamen nader kom. 5.16 Kies die korrekte werkwoord ADD tussen haakies. Jy moet plan of beplan om jou bes te doen. Die korrekte werkwoord is beplan. 5.17 Verbeter die sin hieronder. Skryf die hele sin uit. Moenie paniekerig raak. Dit is moenie paniekerig nie. Dit is die ontkennende vorm. Die woord begin met moenie, eindig dit moet eindig met nie. Kies die korrekte woord uit die tussenhaakies. 5.18 Haal of huil altyd diep asem. Dit is haal altyd diep asem. 5.19 Skryf die sin oor in die toekomende tyd. Jy vind party vraestelle moeilik. Die eerste ding, kyk wat is 'n werkwoord. 'N werkwoord daar is vind. In die toekomende tyd sal gaan in die plek van vind en vind sal aan die einde van die sin gaan. Die antwoord is, jy sal party vraestelle moeilik vind. Of, jy kan sê, jy gaan partye vraestelle moeilik vind. Enige een van die twee. 5.10 Voltooi die infinitief, skryf die hele sin. Dit help nie om jou daaroor te bekommer. Die infinitief is om en te. Onthou die te gaan altyd voor die werkwoord. 5.11 Gee die meervoud van die woord tussen haakies. Fokus eerder op die vak wat nog geskryf moet word. Die woord tussen haakies is vak, omdat dit is, as jy praat van vak, jy sê dat in die meervoud dit sal kry double K, die konsonante daar K, dit gaan vak is vakke, dit moet langer wees. Gee die korrekte vorm van die woord tussen haakies. Elke vraestel is 'n nietkans om goed te doen. Dit is elke vraestel is 'n nuwe kans om goed te doen.
Verdeel die woordschedule in lettergrepen. Dat is schedule. Right. 1.5.1.14. Gebruik die woord van in een zin zodat dit andere betekenis heeft. Je kan niet elke dag van die ochtend tot die ander leer. Je kan zeggen, mijn van is Pieterse. Dit zal weg wees. Tekst G, dit is een print. Op die print, ons sien die meisie wat op die bed. Sy het haar selfoon in haar hand. Haar ma staan bij die deur. Sy het haar rapport in haar hand. En dat lijkt mij sy is kwaad. Laat ons bykie kyk. So kyk mooi altijd die print wat jy kry, zodat jy kan dit mooi interpreteer. Right. Gee die correcte samenstelling van die woord tussen haakjes. Dit is vraag 5.21. Tandise kamer plus dier staan oop. Samenstelling van kamer plus dier, dit is kamer dier. Maak zeker dat daar is nie een spasie tussen hierdie twee woord. Dit moet één woord wees. Kies die correcte spelling van die woord tussen haakjes. Dit is 5.22. Tandise ma staan met haar rapport of rapport in haar hand. Dit is die tweede rapport met double P. Die eerste een het een P. Die tweede een, correcte spelling, is double P. 5.23. Kies de correcte voorzetsel tussen haakjes. Die ma is kwaad met Tandi of ver Tandi. Die correcte een is die ma is kwaad ver Tandi. Vraag 5.24. Gee die antoniem van die woord tussen haakjes. Tandi is een soet kind. Die antwoord is stout. Of ons kan zeggen ongemanierde. Of ongehoorzame. Of onbeschofte. Dit is de opposite of die antoniem van soet. Je kan niet zeggen sier. So dit is soet of stout. Want ons praat van een persoon. Gee een woord van die woorden tussen haakjes. 5.2.5. Tandise lakens, komberse en kessings gaan veel word. Gee een woord vir lakens, komberse en kessings. Die antwoord is, je kan sê bedde goed, of kooi goed, of slaap goed, of le goed. 5.26. Gee die verklein woord vir die woord tussen haakjes. Daar is een klein lamp langs haar bed. Die verklein woord van lamp is lampie. Die totaal van afdeling C, dit is 40 punte. Nou, ons gaan net kyk hoe die instructie van afdeling D. Afdeling D is letterkunde. Dit is 40 punte. Die instructie beantwoord slechts die vraag oor die kort verhale of drama wat jy behandel het. Dit wil sê, jy beantwoord vraag 6 of 7 of 8. Vraag 6 is Kinders van die Aarde, die skrywer is Charles Freya. Verhaal A is Rooikoos Willemse is soek en verhaal B is die ooreenkoms. As jy antwoord hierdie boek, jy moet al twee stories beantwoord. Of vraag 7 om laaste te kan lag. Piero Becker is die skrywer. Verhaal A is dan Nelise Veerpleime en verhaal B is opgang. As jy antwoord om laaste te kan lag,
jy kan al twee stories beantwoord. 20 punte vir die ander en 20 punte. Die totaal is 40. Of die laaste is perdekrag. Perdekrag is 'n drama. Die skrywer is Cecilia Du Toit. Hierso, dit is 40 punte. Jy beantwoord al die vrae van perdekrag. Luister baie mooi. Jy kan nie een story uit Kinders van die Aarde beantwoord en die ander een en om laste te kan lag. Dit is drie verskillende boeke daarso. Dit is Roekoos, sorry, Kinders van die Aarde. Dit is om laste te kan lag. Dit is a perdekrag. So kies net een boek. As jy kies Kinders van die Aarde, ek herhaal weer, beantwoord al twee stories wat gevra word. Hierdie jaar, verlede jaar, November 2019, hulle het Roekoos Willemse soek en die ooreenkoms. So jy moet al twee dit, jy moet dit al twee beantwoord. Of, om laste te kan lag, dit was dan Daniel se vier embleme en opgaan. So, as jy antwoord die vraag 7, jy beantwoord al twee, dit is 20 punte, 20 punte elke een. Of die laaste een is vraag 8. Die skrywer is Cecilia Du Toit, dit is perdekrag, dit is 'n drama en dit is 40 punte. So jy moet al die vrae beantwoord as jy beantwoord vraag 8. Nou ons gaan bietjie kyk die twee stories. Ek gaan net om laaste te kan nee, net Kinders van die Aarde saam met julle doen. Ons gaan hierdie twee stories doen. Roekoos Willemse is soek en weer die ander story die ooreenkoms. So wat sal gebeur? Ek gaan eers 'n opsomming doen van die stories. En daarna ons sal kyk weer die vrae wat gevra word. By dieselfde vraestel van November 2019. Dit is verlede jaar. En dan jy moet onthou dat voor jy beantwoord enige story, lees eers die uittreksel onder en beantwoord die vrae. Hierdie uittreksel sal jou help om die stories te onthou. So dit is baie belangrik om die uittreksel te lees voor jy beantwoord die story. Dit maak nie saak of jy ken die vrae, maar jy moet eers die uittreksel lees. Soos hier die eerste een, die story wat ons gaan lees, soos ek gesê, ons sal doen die opsomming. En die opsomming wat ek gaan doen eers, dit sal begin met die ooreenkoms. Nou, ons gaan bietjie pause. En daarna ons sal begin, na pause, ons sal begin met die letterkunde. Ons het drie afdeling gedoen, afdeling A, afdeling B, afdeling C. Nou na pauze, ons gaan doen afdeling D, die letterkunde. Soos gesê, ek gesê het, ons gaan begin eers met die opsomming en dan probeer om die vrae en die antwoorde te kry van die twee stories. So asseblief, leerders, luister aandagtig. Want letterkunde het ook baie punte. 40 punte is te veel. So laat ons probeer om ons bes te luister. Veral na die opsomming en die soorte van vrae wat gevra word. Onthou by die letterkunde. Dit is 20 punte by elke story. Beteken 8
serpente is die vlak een vrije, die makkelijke vrije, die wie, wat, wanneer. En dan die andere acht vrije is die gemiddelde vlak 2 en 3 en die andere 1 is die hoge vlakte waar je moet geven je eigen antwoord, je eigen interpretatie, die ja of nee en die motiveringssoort van vrije. So, dit is baie belangrijk dat je moet zeker maken dat je verstaan al die vrije voor je beantwoord een vraag. Baie dankie. Soos ek gesê nou, ons gaan na pauze, ons sal weer terugkom en doen die letterkende. Matrix, die ooreenkomst is die story wat ons gaan opsom. Die titel van die story is die ooreenkomst. Ooreenkomst in Engels is een agreement. Dit is wanneer jylle stem saam oor iets. In hierdie story, ons het 2 hoofkarakter, Jacob en Willem. Jacob en Willem het mekaar laat in hulle lewe leer ken. Al 2, hulle was vlak in die 70. Hulle was soos broers, hulle bly in die oude huis, en die naam van die oude huis is Rusoord. In hierdie plek, die bestuur het reëls. Een van die reëls was dat Jacob en Willem kan hulle kamer meubileer soos hulle wil. Beteken elke een kan bring sy eie meubels. Die tweede reël is dat net alcohol in hulle kamer vir medisinale of medisine doeleindes mag hou. Het hulle geluister? Nee. Hulle het die reëls op hulle eie manier geïnterpreteer, soos om elke aand 5:30. Hulle die kamer deurgesluit en hulle drink die whisky. Jacob het een vrijdag whisky gaan koop en die ander vrijdag, dit is Willem wat die whisky koop. Jacob het nog sy ou motor, as hulle moet ry, hulle gebruik Jacob sy motor, en dan Willem koop of gooi die brandstof. Willem het nog sy vingerbord gehad. Hulle het altyd saam gespeel. Al 2 ou manne het radios. As het die tyd van die nuus, hulle luister na Jacob se radio, en as die tyd van die godsdienst, hulle luister na Willem se radio. Jacob het 2 keer getrou, en al 2 sy vroue was oorlede. Aan die ander kant van die muur van die kamer, van hulle kamer, daar hang 2 portrette van sy oorlede vrouens. Willem was 'n ou jong kerel, hy het nog nooit getrou nie, aan die ander kant, hy hang sy muur oorlosie. Jacob was 'n weewenaar, want al 2 vrouens was dood. Jacob, toe hy nog jong was, hy het gewerk as 'n treindrywer. Sy lewe het hoogtepunt. In 47, hy was gekies om die trein te bestuur en in daardie trein daar was 'n koning. So dit was die hoogtepunt van sy lewe. Willem, sy lewe het nie hoogtepunte nie, maar hy het gewerk vir 40 jaar. Achter die toonbank van die landbouwkoöperatie. Een van die oudste inwoners het gesterf. Daardie nacht, die 2 manne kon nie slaap nie. Hulle begin om te praat oor die dood. Dit is Jacob wat het gekom met 'n voorstel. Die voorstel was dat die een wat eerste sterf, moet vir die ander een kom spook. Maar Willem het gesê, hulle moet sê, die een wat eerste doodgaan, moet vir die ander een 'n teken kom gee. Hoekom het hulle die ooreenkomst gemaak? Want hulle wil weet of daar is lewe na die dood. 9 maande later, nadat hulle die ooreenkomst gemaak, die 2 ou manne,
Willem het gesterf. Hij was 3 dagen in de hospitaal. So die matrone bring die nuus ver Jacob. Jacob was baie hartseer, want hij voel hy het verloor sy eerste en sy laaste maat. Voor die begrafenis, hij was nou bang. Hij bang vir die spook. Hij was bang dat Willem sal vir hom kom spook. Hij kon niet slaap nie. Hij het die leg laat brand die hele nacht. En hij begin om te bed, want hij voel asof die gordijnen roer. Hij voel asof daar is iemand op die voeten van die bed. Hij voel asof daar is iets in Willem se wat se kas. Dit was baie zwaar voor Jacob. Op maandag Willem wordt begraven. Na die begrafenis, Jacob was niet meer bang nie, maar hij het gewonder, hoekom het Willem niet gekomen nie? Want Willem was een man van zijn woord. Als hij zei doen iets, hij het altijd daar die ding gedoen. Hij begin om te denken, Willem het niet gekomen nie, omdat daar is niet Willem nie. Als jy doet, jy is doet. Hij begin om te denken, dit help niks nie. Je kan een predikant, je kan een moordenaar. Die einde is diezelfde. Die tijd was 5 uur. Hij haal uit die whisky. Maar hij kreeg niet die bottel op. Hij gebruikt al die methoden wat hij ken om die bottel, probeer die bottel op te maken. Hij zet die bottel tussen zijn knieën. Hij zet die bottel onder die warm kreeg, maar die bottel wil niet opgaan. Hij vat de handdoek. Hij doet alles, maar hij kon niet. Zo hij het gesukkel om die bottel op te maken, ver 30 minuten. Toen hij keek weer door, los hij 5:30. Die bottel gaan op. Jacob gloe, dis een teken van Willem. Nou volgens Jacob, daar is leven na die dood, want Willem het hom een teken gegee. Nou laat ons probeer kyk, die vrae wat gevra word, en die antwoord. Soos ek gesê, hier is die uittreksel, lees dit en beantwoord die vrae. Ek sal net gou die uittreksel lees. Hij wil niet een vreemde bij hom nie, dit sal nooit Willem wees nie. 5:30 het hy gevra om een rekie alleen gelaat te word en sy verdriet. Eerst die aand nadat dit stil geword het in die rusoord, rek die vrees onverwacht in hom, die ooreenkomst. Sê nou, om in die lewe een ooreenkomst te maak oor na die dood, is een ding. Om dit skielik in 'n oomblik te wachten, is een ander ding. Willem, pleit die sommer reguit. Ek denk ons beter die ding maar los. My hart sal nie die skok nog by die ander skok kan staan nie. Ek het jou nooit gesê nie. Ek was my lewe lang maar ligtig verspokery. Maar die vrees was soos 'n ader wat in sy slaap gestuur. Wat roer die gordyne so? Is dan wind, hy hoor dan niks. Los dit Willem. Vraag 1. Waarom was Jacob so hartseer? Die antwoord, Willem of sy vriend is dood, of het gesterf. 2. Vir wie het Jacob gesê dat hij liever niet een ander kamermaat wou hy nie? Dit is voor die matrone. 6.18. Denk jy Jacob was selfsugtig, selfish, omdat hij niet een ander kamermaat wou hy nie? Motiveer jou antwoord. Die antwoord kan ja of nee, maar je gaat niet pente kry vir die ja, maar je moet het skryf. Wat ons gee die punte vir is die motivering. Die antwoord is ja, want daar was al lang wachtlys of baie ander mense wat plek in die oude huis gesoek het. Of nee, hy was bereid om te betaal om alleen te wees. Of dit was beter vir hom om alleen oor Willem te treer. Of niemand sou vir Willem die plek inneem nie. Enige een van die. 6.19 Kies die korrekte antwoord uit die tussenhakies. Jacob het 5:30 gevra dat die ander mense hom alleen moes los, want hy wou voorand eet een rekkie slap,
of dit was altijd een specialiteit samen met Willem. So die antwoord daarso is, dit was altijd een specialiteit samen met Willem. Voltooi die volgende sinne deur die woorde in die lys hieronder. Die woorde is bang, dapper en blij. Skryf net die vraagnommer 6.20.1 en tot 6.20.2. Een mens verstaan nie Jacobse reaksie nie. Dis hy wat so, dapper was om die ooreenkomst voor te stel, maar nou is hy skielik baie bang. Hy was dapper, hy kom met een voorstel, maar nou is bang. Right, kies die correcte antwoord. Skryf net die letter AD langs die vraagnommer. Maar die vrees was soos 'n ader wat in sy slaap gesteer is. Hier die reël sê vir Jacob dat A. Aan slange gedink het, B. Te bang was om te slaap, C. 'n ader in sy kamer gekry het, D. Banger vir slange as vir spooke. So die antwoord is B. Of te bang om te slaap. Noem twee dinge wat Jacob in die nacht gedoen het, as hy so bang is. 6.22, hy het die licht laat brand, of nie die licht afgeskakel nie, of hy het gebed, of hy het onze vader opgesê, of Jacob het tot laat as moontlik in die televisiekamer gesit. 6.23, die ander inwoners kon Jacob nie troos, as hy so bang was. Sê waarom hierdie stelling waar. Want die ander inwoners kon Jacob nie troos as so bang was nie, want hy het nie geweet dat Jacob so bang vir spooke was nie. Of, Jacob het vir niemand vertel dat hy is bang vir spooke. Of, Jacob het vir niemand van die ooreenkomst vertel. Ontoe, dit was net hy en Jacob wat weet van die ooreenkomst. 6.24. Los dit Willem. Wat lei een mens uit hierdie woorde van Jacob af oor die ooreenkomst wat hy met Willem gemaakt het? Die antwoord, Jacob wou hê dat die ooreenkomst moet los of vergeet. Jacob wou nie meer weet wat na die dood wag nie. 6.25. Skryf die volgende 4 incidente onder mekaar oor die volgorde wat in die verhaal gebeur. Bullet 1, die bottel wou nie oop nie. 2, Jacob het gevoel die ewige vrees vir die hel was onnodig. Bullet 3, om 5:30 het die bottel se prop gevoel weg losgedraai. Die laaste 1, Jacob het die bottel vroeër gewoonlik uit die wegsteekplek gehaal. Skryf die 4 incidente aan mekaar. Laat ons kyk die eerste 1. Dit is, Jacob het gevoel die ewige vrees vir die hel was onnodig. 2, Jacob het die bottel vroeër as gewoonlik uit die wegsteekplek gehaal. 3, die bottel wou nie oop nie. En om 5:30 het die bottel se prop gewoonweg los gedraai. So die kandidaat kry 1 punt vir elke incident wat op die korrekte plek gestaan het. 6.26, kies die korrekte antwoord uit die tussen haakies. In die slot van die kort verhaal, Willem bewees dat hy 'n man van sy woord was of nie die ooreenkomst nagekom het nie. 6.26, een man van sy woord, want hy het gekom, hy het dat teken kom wees. Lees weer reël 4-6 by die uitdruksel. Hoekom pas hier die reël so goed by die titel? Dit verwees na die ooreenkomst wat Jacob en Willem gesluit het. 6.28, waarom denk jy kan aan mens sê dat die verhaal positief vir Jacob geëindig het? Die antwoord, want aan die einde van die verhaal het Jacob geweet dat daar is lewe na die dood, want onto Willem het vir hom a wat, a teken kom gee. Of,
die probleem waarmee Jacob geworstel het, namelijk of daar leven na die dood, is opgelost. 6.29. Wat er incident in hierdie kort verhaal het jou lekker laat lag? Je kan sê die incident waar die twee oomans whisky skilm in hulle kamer gedrink het. Of daar word gespot met die vrouwens, onthou, hulle het gespot oor die vrouwens, sy borsrokke, die vrouwens wat eet goed is aan hulle gedra, of een groot man is so bang vir spooke dat hy die leg laat brand, dit laat hom inslag. Of Jacob het baie dinge probeer om die bordel oop te maak, onthou, hy sit dit onder die warm kraan, tussen sy knie, hy vat die dekken en so voort, dit kan een mens laat lag. Kies die correcte antwoord, skryf net die letter A tot D langs die vraagnummer 6.30. Die thema van hierdie kort verhaal is A, spooke, B, teleurstelling, C, familiebande, D, hechte vriendskap. Die antwoord is D, of hechte vriendskap. Dit is die einde van hierdie story, die ooreenkomst. Dit is 20 punte. Nou ons gaan bij die tweede story wat verlede jaar gevra was. Dit was Kinders van die Aarde. Opsomming, Rooikoos Willemse is soek. Rooikoos is een bijnaam. Hierdie persoon sy naam eintlik is Koos, hulle noem hom Rooikoos, want sy hare is rooi en sy baard is rooi. In hierdie story ons het twee karakters, dit is die persoon wat vertel ons die story, ons kan sê is die verteller en ook Rooikoos. So die verteller vertel ons dat hy het 'n swakpunt gehad en sy swakpunt was nieuwsgierigheid. Rooikoos ook het 'n swakpunt gehad. En die swakpunt van Rooikoos het, hy het te veel gedrink of dit was drank. Rooikoos se vrou is oorlede. Rooikoos het alles verkoop wat hy gehad het. Hy het dit eintlik uitgedrink. Sy eie grond, sy pa se plas, sy vrou se wat, sy plot. Rooikoos, soos ek gesê, sy hare was rooi en sy baard was rooi. Hy het baie gevloek. Hy was baie sterk, hy het een harde of een groot stem gehad en groot lames. Rooikoos het in die hotel geblei, zodat hy kan nabij die kroeg. Die hotel-eienaar het vir hom een bijplek gegee en kos. Die story begin op saterdag. Op hierdie saterdag, die Beredeilese rugbyspan het by Rooikoos se dorp kom speel. Rooikoos se tuisdorp se rugbyspan was nie so goed nie, soos die Beredeilers. Die Beredeilers het 'n goeie, sterk span gehad, en die Beredeilers was goeie mens. Rooikoos het baie vroeg in die kroeg gaan sit, en hy begin om te drink. Die Beredeilers het ook in die hotel gekom, om te kom drink en om te kom eet. Rooikoos het met die Beredeilers baklei. Daar was een resie tussen die twee. Wie die resie begin, niemand weet nie. Maar die hotel-eienaar het gekom en die resie gestop. Rooikoos het die Beredeilers gevloek en geskree en hy sê hy sal die Beredeilers daar die middag kry. En die middag by die stadion. Beredeilers het nie goed gespeel nie. Hulle het baie foute gemaak. Die wedstrijd loop die twee spanne kop aan kop. Met ander woorde, die punte was gelijk. En niemand het verwacht nie, ontoe die Beredeile het daar baie sterk span gehad. Net voor die einde van die wedstrijd, toe kreeg die Beredeile as strafskop net voor die palle. Die man het gekom om die strafskop te skop. Rooikoos het hom geskree en hom laat skrik met sy groot stem. Die Beredeile mes die strafskop.
en niemand had die wedstrijd gewen of verloor nie, want nou die punte was gelijk en dit was die einde van die wedstrijd. Beridale, sy jong klomp, het by die hotel gegaan en Rooikoos het ook daar die aand by die hotel gegaan. Rooikoos het baie drankjes gekry, omdat hy gekeer het dat die Beridale nie wen nie. Hy val achteroor aan die einde, was baie dronk van sy stoel af. En die Beridale, sy jong klomp, vat Rooikoos Beridale toe. Hulle betaal vir hom een hotel in die Beridale. Hulle trek sy kleren uit. Hulle betaal een kamer vir Rooikoos. Hulle kleer sy hare swart en hulle skeer sy baard af. Rooikoos was baie dronk. Hy het niks gehoor nie. Die volgende dag op sondagochtend. Rooikoos word wakker in die hotel. Die kelner het gekom. Hy gee vir Rooikoos die koffie. Rooikoos, hy het gewonder, want hy ken nie die man. Hy vraag vir hom, wanneer het hy hier begin? Hy sê, hier in Beridale. So, Rooikoos het geskrik. Hy kyk, hy sien die kamer lyk nie soos sy kamer nie, in sy dorp. Hy drink die koffie. Hy probeer om sy baard te streel en hoor, die baard is af. Hy sien die spieël, hy gaan kyk by die spieël, wat sien hy? Skoon gesig, sy hare is swart. Hy kan nie meer onthou wat het gebeur. Hy gaan vir die tweede keer by die spieël, vir die derde keer by die spieël, want hy kan nie glo nie. Hy kan niks onthou nie. Hy kyk deur die venster, hy sien die appelboord, en hy weet, dit is waar. Hy is nie in sy dorp nie. Hy trek aan sy kleren, en gaan bel die hotel op sy tuisdorp. Die persoon wat antwoord, is Jan die skoonmaker. Rooikoos vra vir Jan, of hy ken vir Rooikoos. Jan sê ja, en hy sê, Jan moet gaan kyk of Rooikoos is in kamer nummer 11. Terwyl Jan weg is, Rooikoos vra homself, as Jan kan kom en sê Rooikoos is in kamer nummer 11, nou die vraag is, wie is hy? So, die titel van die story is Rooikoos Willemse is soek. Rooikoos soek homself aan die einde van die story, want hy weet nie wie is hy, want die Rooikoos wat hy sien, is die Rooikoos wat hy nie ken nie. Nou laat ons kyk gewoon die vrae wat gevra word by Rooikoos Willemse is soek. Die eerste vraag daarso is, waarom het Rooikoos nie meer geboer nie? Die antwoord is, want Rooikoos het te veel gedrink, of Rooikoos het sy grond verkoop, omdat hy so baie gedrink. 6.2 vraag, kies die correcte antwoord, skryf net die letter tot D langs die vraagnommer 6.2. In reel 1 word Rooikoos een verskrikking genoem, want kies A, het baie gedrink, B, was nie een mooi man nie, C, het altyd een kiri by hom, D, hy was groot en sy lang baard was nie netjies nie. Die antwoord is D, hy was groot en sy lang baard was nie netjies nie. 6.3 Rooikoos Willemse het nie omgee wie hom hoor as hy praat nie. Sê waarom hierdie stelling waar is. Die antwoord is, hy het skelwoorde of vloekwoorde voor vrouwens gebruik, of hy het hard gepraat of 'n groot stem gehad, of hy was die meeste van die tyd dronk. 6.4 Die Beridalers het die resie nie begin nie, in reel 6. Wat lei een mens hier uit van die Beridale as mens af? 6.4 Die Beridales was vredelievende mense.
die beridele wil nie met andere mensen baklei of resie maak. Enige een van die boe genoemde. 6.5. Waarom kan een mens verstaan dat dit rooikoos was waar die resie begin? Die antwoord, want rooikoos het baie gedrink en dan nie gedink wat die doen nie. Of, rooikoos het gereeld moeilijkheid gesoek, of rooikoos het verkeerde ding gedoen as hy dronk was. 6.6. Wie het gekeer dat rooikoos en die beriduile verder resie maak? Die antwoord is die hotel-eienaar of die hotelbaas of die eienaar van die hotel. 6.7. Voltooi die volgende sinne dier woorde en die lees hieronder te gebruik. Skryf net die vraagnommer 6.7.1 en 6.7.2. Die woorde is swakker, goeie en senuweeachtig. Beridele sê, voltooi daso, dit is beridele sê goeie spaan. Het alman laat glo dat hulle so wen. Omdat rooikoos se dorp A swakker span gehad het en niemand behalwe rooikoos gedink dat hulle kan. So die antwoord is goeie en die tweede een is swakker. Skryf die volgende 4 insidente onder mekaar oor die volgorde soos wat dit in die verhaal gebeur het. Dit is 4 punte hierso as jy dit mooi rangskik, soos in die story. Die rugbywedstryd het gelyk op geëindig. Bullet 2, rooikoos het op beridele se loskakel geskree. 3, die beridele het rooikoos na die hotel op beridele geneem. Of, rooikoos het so baie drankies gekry het, dat hy later van die stoel af gevaar. Right. 6.8. Die eerste een is rooikoos het op beridele se loskakel geskree. Die rugbywedstryd het gelyk op geëindig. 3. Rooikoos het so baie drankies gekry dat hy later van die stoel afgeval het. Die laaste een, die beridele het rooikoos na die hotel op beridele gevat. 6.9. Waarom kan een mens verstaan dat die beridelers vir rooikoos gestraf het? Die antwoord, want rooikoos het gekeer dat hulle wen, die feit dat hulle gelyk op gespeel het, was vir hulle een vernedering of slechte ervaring of sleg, want onto hulle was goeie span. Die beriduile wou vir rooikoos een les leer of laat verstaan dat een mens nie optree soos hy opgetree het nie, of hy verkeerd opgetree, enige een van die boe genoemde. Kies die correcte antwoord, 6.10, skryf net die letter A tot D. Al wou die beridales vir rooikoos alles leer, het hulle toch seker gemaakt dat rooikoos A veilig was, B nie alleen was, C geweet het waar hy was, of D geld gehad om te kon bel. Die antwoord is A, veilig was, want hulle het vir hom een hotel betaal. 6.11. Kies die correcte antwoord uit die tussen haakies. Toe rooikoos in die hotel op beridele wakker geword het, het hy meer as een keer in die spieël gekyk. Dit sê vir ons dat rooikoos seker wou maak dat sy klere netjies is, of kon nie glo wat in die spieël sien nie. Die antwoord is, hy kon nie glo wat hy in die spieël sien nie. Dit is daarom hy self 3 keer in die spieël gekyk. Noem 2 dinge wat rooikoos in die spieël gesien het, wat tot hom laat skrik. 6.12. Dit is, sy hare was swart, sy baard, hy was sonder baard. Of jy kan sê, skoon gesig, swart kop, in een geëen. 6.13, kies die correcte antwoord uit die tussen haakies.
Die les wat een mens uit die verhaal kan leren is dat daar altijd gevolgen of vergoeding is voor die ding wat jy doet. Die antwoord is die gevolgen. 6.14 Na die wedstrijd, rugbywedstrijd, was Rooikos sy tuisdorp se held. Ek herhaal weer, na die rugbywedstrijd was Rooikos sy tuisdorp se held. Waarom het Rooikos nie verdien om 'n held genoem te word nie? Die antwoord, want Rooikos het sy dorp in die skande gesteek. Want dit was Rooikos, wat Rooikos gedoen het, was nie 'n goeie sportsman gees nie. Rooikos se tuisdorp se span het nie op meriete gewen nie. Rooikos het nie reg opgetree deur op Beridale se loskakel te skree nie. Of die telling was gelyk op omdat Rooikos Beridale se loskakel ontsneeuw het. So enige een van die bogenoemde. Die laaste vraag by Rooikos. Voel jy jammer vir Rooikos Willemse as hy aan die einde van die verhaal so hartseer is? Die antwoord kan ja of nee. En dan die motivering. As jy sê ja, die motivering moet ooreenstem met die ja. Sê ja, want dit is sleg om nie te weet wie jy is nie. Of dit is sleg om jouself nie te herken nie of ken nie. Of ja, want Rooikos was nou alleen, hy het nie vrou of kinders gehad nie. Of ja, dit is 'n skok om op 'n onbekende plek wakker te word en glad nie te weet hoe jy daar gekom nie. Of nee, want Rooikos het moeilikheid gesoek. Of nee, Rooikos het gekry wat hy verdien het. Of jy moet weet dat as jy verkeerde ding doen, jy die gevolge daarvoor sal moet dra. Die laaste een, of dit was nodig dat jy so iets met Rooikos moet gebeur, sodat hy kon besef, hy tree verkeerd op. Dit is die einde van die tweede story. Nou ons gaan by die derde story. Die derde story is Aman kom thuis. Die opsomming van Aman kom thuis. Aman kom thuis is 'n story wat praat oor 'n man wat gaan by die huis. Hierdie man se naam is meneer Gous. Ons het weer twee karakters hier, so die verteller, die persoon wat vertel ons die story, en meneer Gous. Die verteller was gelukkig op 'n lang rit. Hy is gewoond om alleen te ry, maar daardie dag, hy soek geselskap. Dit is daarom het besluit om meneer Gous op te lei. Meneer Gous is op pad na Welgespruit. Hy gaan keer na sy vrou en die kinders. Hy werk by Skerweberg op die pad. Hy is 'n padmaker. Meneer Gous het 2 keer getrou. Sy eerste vrou en 2 kinders het gesterf in 'n motorongeluk. Toe trou hy later weer met sy vrou se jongste suster en hulle het 5 kinders. Die kinders se name is Gavi, Petrus, Andries, Esther en Sini. Op pad meneer Gous gesels oor dit en dat. Hy was 'n baie positiewe persoon. Nou laat ons bietjie kyk by die negatiewe of die slegte dinge en die positiewe of die goeie dinge wat meneer Gous gedoen. Meneer Gous werk in Skerweberg. Skerweberg is baie ver van Welgespruit waar meneer Gous werk. Dit was 10 kilometer heen en terug. Dit is 'n slegte ding by meneer Gous. Maar meneer Gous was positief, want hy sê, dit kon verder gewees het. Met ander woorde, hy is bly, dit kon verder as 10 kilometer.
die huwelik. Gou sy eerste vrou en kinders het in 'n motorongeluk gesterf. Die positief, toe trou hy weer met sy jongste suster en hy begin weer die spannetjie. Meneer Gou se werk was harde werk. Hy werk in die son, hy werk in die stof, hy werk in die lawaai. Maar hy hou daarvan, van sy werk. Hy was trots op sy werk. Hy sê, jy dien jou medemens. Jy maak die berg. Hy sê die pad wat ons nou gebruik. Ek het gehelp om hom te maak. Dit wees hoe positief was meneer Gous. Die nomadiese kamp lewe, dit bother hom nie. Hulle trek rond, hulle bly nie in een plek nie. Maar hy sê, daar is ook voordele. Hy kry die wêreld sien, hy sien die wêreld. Hy sê, noem maar my plek, en ek was daar. Onto, as hulle paadmakers, hulle bly in attent. Die lewe wat is die kamp lewe. Maar hy sê, as jy sans by die vuur, jy kyk na die sterre en jy het vrede in jou hart. Right, meneer Gous op pad het baie gesels. Toe hulle kom op welgespreid, kort, hy kyk sy horlosie en hy kyk die snelheidsmeter. So hy was baie blij. So die verteller wil meneer Gous by sy huis gaan aflaai. Maar meneer Gous wil nie. Hy sê, dit sal nie lekker wees nie. Hy kon nie verstaan wat bedoel hy as hy sê, dit sal nie lekker wees. Dan, hy verduidelik. Hy sê, kyk my huis is 6 blokke van die hoofstraat. As jy my nou aflaai by die hoofstraat, ek sal my goedjies vat en ek sal loop tot ek my huis sien. As ek kom by my huis, die eerste ding wat my sal sien is die hond, hy sal blaf. As die hond blaf, die kinders sal kyk. As die kinders kyk en hulle sien hom, hulle sal hardloop. Die vrou sal los wat sy doen en hardloop achter die vrou, achter die kinders, achter die hond. En dan, as hulle nabij kom, meneer Gous sal los alles wat hy het in sy hand. En dan die tweelings, Andries en Hester, hulle sal voorwees. Hy sal vat die een en ander arm, en die ander arm, en die ander een en die ander arm. Daar in die straat, hy sal groet elke een en gee elke een sy present. Het die verteller geglo wat meneer gesê? Nee, dit is waar. Die rede hoekom hy wil om by sy huis gaan aflaai, wat meneer Gous het bagasie, baie. Dit was 'n koffertjie, 'n halve sakkie lemoen, die brood, die skoene en die lospakkies, hy wil net om hel, maar meneer Gous besluit dat hy sal loop. So wat die verteller gaat doen, hy gaan soek meneer Gous sy huis. Hy het dit uitgeken door 5 kinders wat staan by die hek en die hond en die vrou het op die stoep gesit. As meneer Gous by sy straat kom, die hond het hom eers gesien en alles het gebeur soos meneer Gous sê, dit sal gebeur. Die hond sien hom, die kinders hardloop, die tweeling was voor, hy gooi die pakkies en hy vang elke een in die arm, hy groet elke een en daar in die straat gee elke een sy geskenkie. Dan help alman dra en hulle loop huis toe. So die verteller het verby gereed, niemand het hom gemerk nie. Hy sê, alhoewel hom gemerk, dat so niks gemaakt het nie. So, dit is wat gebeur as meneer Gous by die huis kom. Nou laat ons kyk, 'n paar vrae oor hierdie story. Een man komt thuis, de schrijver is Chris Barnard. Lees die uittreksel soos ek gesê en beantwoord die vraag. Die eerste vraag, op water dorp moes Gous afklim? Die antwoord is wel gespreid.
6.21 die pad het vir die verteller te lang begin word. Daarom het die vergoos langs die pad opgeleid. Hoe het die verteller gewoonlik tydens al lang rit gevoel? Die antwoord, hy was altyd doodgelukkig, tevrede, blij. 6.22 Wat het die verteller gewoonlik tydens al lang rit gedoen? Hy kon rustig dinge uitsorteer, of hy kreeg kans om te denken, of hy kon sê, hy kon antwoorde kry op sy probleme. 6.3 Kies die korrekte antwoord, skryf die letter A tot D langs die vraagnommer 6.3. Die man wat die lewe so veel beter onder die knie gekry het, beteken dat Gous A maniere gehad het om sy lewe goed te hanteer, of geleer het van watergeskenkies sy gesin die meeste hou, of C maniere gevind het om na weke vinniger by die huis te kom, D geleer het om planne te maak om by sy gesin te gaan keer. Die antwoord is A, maniere gevind het om sy lewe goed te hanteer. 6.4 Die verteller wou vir Gous by sy huis aflaai, omdat hy Gous sy gesin wou ontmoet. Sê waarom hierdie stelling onwaar? Die antwoord, die verteller wou vir Gous by sy huis aflaai, om dit vir Gous makkeliker te maak, of omdat Gous baie bagasie of lospakkies gehad het, hy wil net om help. 6.5 Sou jy anders as Gous opgetree het, as die verteller aangebied het, om jou by jou huis af te laai, motiveer jou antwoord. Dit kan ja of nee in die motivering. Ek kan sê ja, want dit sou makkeliker gewees het, en nog vinniger by die huis gekom het, of ek sou vir my gesin verduidelik waarom dit anders as gewoonlik gedoen het. Of nee, dit is vir my belangriker om my gesin te verras, of nie my gesin se afwagting te leer te stel. 6.6 Voltooi die volgende sin deur 'n woord in die lys hieronder. Die woord is unieke, hartseer en weeklikste. Die sin is, nadat die verteller vir Gous afgelaai het, het hy iewers gestop, sodat hy die unieke ontmoeting, dit is die unieke ontmoeting. 6.7 Skryf die volgende 4 incidente onder mekaar, oor in die volgorde, soos wat in die verhaal gebeur. Die hond het hom eerste gesien en geblaf. Gous het met al sy bagasie afgestap huis toe. Gous het alles laat val om sy gesin te groet. Of die kinders en die vrou het na Gous toe gehardloop. Die korrekte antwoord, Gous het met al sy bagasie afgestap huis toe. Die hond het hom eerste gesien en geblaf. Die kinders en die vrou het na Gous toe gehardloop. Die laaste een, Gous het alles laat val om sy gesin te groet. Water geskenk, nummer 8, wat Gous speciaal vir sy vrou saam bring. Die antwoord is die skoene of 'n paar dame skoene. 6.10 Kies die korrekte antwoord. Dankbaarheid is die centrale tema van hierdie kort verhaal, want A, die verteller het altyd iemand gehad met wie hy kon gesels, of B, die Gous gesin was tevrede om mekaar vir net kort rykie te sien, of C, Gouse kinders kon kies wat geskenkies hy vir hulle moes bring. Of die padmakers het goeie machine gehad om hulle werk mee te doen. 6.10, dit is B. Die Gous gesin was tevrede om mekaar vir net kort rykie te sien. 6.11, is die korrekte antwoord tussen haakies. Die titel van hierdie kort verhaal is A Man Kom Thuis. En hierdie titel beteken dis die warmte en huislike of
die fysische ruimte van huis se gesin. Die antwoord is die warmte en huiselijkheid. 6.12. Denk jy dit was reg van huis om so men huis toe te gaan? Motiveer jou antwoord. Die antwoord kan ja of nee. Ja, ja, dit was fair. Of ja, dit was moeite, onto dit was 1000 kilometer hier en terug. Of ja, want God het nie sy eie vervoer. Of ja, want God moes reiloop op een ander mense stad maak om hom op te laai. Of nee, een man behoor soveel as moontlik tyd saam met sy gesin deur te bring. Of, dis nie goed vir kinders om vir lang tye sonder hulle pa te bly nie. Of nee, dit was moeilik vir die vrou om die kinders alleen groot te maak. Of nee, sy gesin het na hom verlang, of die familie nodig die pa, of nee, want die kinders kry nie genoeg liefde nie, of nee, want die vrou verlang na hom. En dan 13, hulle het my nie gemerk nie, en al het hulle, so dit nie saak gemaak het nie. Dit is reël nummer 12. Is dit een goeie sin om die verhaal mee te eindig? Motiveer jou antwoord. Ja, want dit wees hoe blij die gesin was om mekaar te sien. Of dit wees die gesin is so lief vir mekaar dat almal dat wees die gesin is so lief vir mekaar dat ander mense nie saak maak nie. Of, dat wees dat die gesin se ontmoeting precies verloop het, soos die pa na het gesien het. Enige een of soort gelijk van die boog genoemde. Ek wil hê dat ons moet bietjie terug gaan en gaan kyk 6.9. Hier is soort van die vraag, hulle vraag dit nie meer nie, die kolom, maar dit help by sommige tyd om net te kyk en sien of jy goedjies kan regkry, of die story mooi verstaan. 6.9, hulle sê, ons leer vir God en hierdie verhaal ken deur wat hy sê. Kies die dialoog uit kolom B, wat by God se karakters in kolom A pas. Die eerste een, God was trots op sy gesin. Die antwoord is B. Hy sê, daar is 5 ootjies. Dit wees dat hy was trots op sy gesin. 2. God was trots op sy werk as 'n padmaker. Die antwoord is C. Want hy sê, ons skrik vir niks nie, bome, bosse, rotse, skense, niks keer ons nie. Hierdie ding wees ons dat, meneer Goos was trots op sy werk, alhoewel hy nie ordentlike werk gedoen het nie, maar hy hou baie van sy werk en hy is trots op sy werk. Goos was opgewonde om vroeg by die huis te wees. 3. Of hy het gesê, die kar loop lekker vinnig. Onto het altyd gekyk die snelheidsmeter en hy kyk sy wat, sy horlosie. Dit wees hoe dat hy was baie bly om by sy huis te kom. Hy was opgewonde, hy was bly. God soek altyd iets positiefs in sy werk. Nummer 4. Dit is E. Hy sê, ach, dis partij keer ongerieflik,
maar daar is baie voordele. Onto meneer Gous, hy kyk nie net die negatieve nie, hy kyk ook die voordele. Die meeste van ons, ons kyk net altyd die nadele en nie die voordele. Hy sê vir ons wat is die nadele van sy werk. Hy werk in die son, in die warm son. Hy werk in die reën, hy werk in die stof, hy werk in die lawaai. Maar hy sê, daar is ook baie om dankbaar te wees. Daar is voordele. Hy sê, ek, nummer 1, jy dien, met ander woord, jy doen die pad vir ander mense, nie net vir jou nie. Hy sê, kyk, hierdie pad wat ek gebou het, ek het gehelp om dit te wat, te bou, die pad wat ek nou gebruik. Dit vat my nou huis toe. Hy sê weer, ek ken baie plekke. Hy sê, noem enige plek in die wereld. Ek was daar. Hy wees vir ons dat. Hy wees, daar is altyd iets positief in sy werk. Dit is nie net negatieve ding. Daar is ook positieve ding. Dit is een lekker kort story. Hierdie story. Een man kom thuis. Nou die ander ding, onto in hierdie story, die name van meneer Gous, sy kinders, hy het 5 oudjes, onto, daar was een ander een wat baie slim is, jy moet onto, dit is Petrus, Petrus was die slimkop, en dan heb je die jongste is Sini, en die grootste, dat is Gavi. Daar is tweeling intussen, Andries en Hester. En dan, ons kan bietjie gauw kyk by die laatste story hierso, net die opsomming van die laatste story. Die laatste story hierso, dit is die ramp. In hierdie story, die ramp is een groot ongeluk. Ons kry die verteller en sy vrou. Hulle was op vakantie en houd by. Die verteller sy vrou het siek geword. Sy het bloeiende mag seer. Toe moet hulle een dokter kry, soek en houd by, hulle kon dit nie kry nie. So hulle het een dokter uit Kaapstad gekry, en dan, omdat die vrou was nie sterk genoeg nie, hulle besluit dat, hulle moet terug gaan huis toe, die vrou sal reis per motor, per vliegtuig, die man en die vrou sal reis per motor. So die man en die kinders het op sondag aand gery, sodat die volgende dag hulle moet in Port Elizabeth lighawe om die vrou te gaan haal. Die red huis toe was baie moeilik, want die kinders het geheel, hulle het gedink hulle mag gaan sterf. Die eerste dorp wat hulle verby gery is Swellendam. Op Swellendam, die jongste kind het hoë koors gehad of ontwikkel. Gelukkig, die man het die aspirine gehad en hy gee vir die siek kind. Die red was moeilik, want dit was donker, dit het hard gereën. Daar was een sterk wind wat kom van die seese kant af. Die pad was vol draaie en passe. Die tweede dorp was Humansdorp. Op Humansdorp, die kind is nog siek, maar dat was geen aspirine nie. Hulle kon nie een dokter kry nie of apteker nie. Daar was geen wakkende siel, behalwe die petroljokkie. Die petroljokkie kon hulle nie vertel waar kan hulle die dokter kry of apteker. Toe moet hulle jaag om te kom by die volgende dorp. Die volgende dorp is Jeffreys Bay.
by Jeffrey's Bay. As steenbokkie hardloop voor die motor in. Later, die motor was stikkend. Die verteller kon nie verder rein in die motor, want daar was een rooi lig, wat wees daar is iets wat nie reg is nie. En dan, hy het gestop. Die engine was warm. Die tijd was 2 uur in die nacht. Niemand het gestop vir die verteller nie. Die verteller het dat plan beraam. Hy vat die Oosterzee en hy gaan staan met hom by die reen. Dit het gehelp wat iemand het gestop, die weldoener. Die weldoener het geluister na die verteller. Hy gaan kyk in die verteller sy motor. Hy sien dat die verteller ry alleen met die kinders. Daar was nie ama. Hy gelukkig het die asprine. Hy gee vir die siek kind. Hy vat die verteller, hy gaan wees om in sy motor. Hy ook ry met 3 kinders sonder ama. En dan hy sê, ek sal alles doen om jou te help. Hy gaan terug by Humansdorp. Hy gaan haal die insleepmotor. Later, hy het teruggekom met die insleepmotor. Hulle het die engine oopgemaak. Hulle kyk daar. Hulle was nieuwsgierig, hulle wil net kyk. Toe die verteller sy kop opleg, hy het die weldoener op die neus gestamp en sy bril het geval en gebreek in ontelbare stukje. Later die weldoener het hulle gehelp en hy het verder gery. So daar was 'n dichte mes. Die weldoener het baie vinnig gery en die verteller die insleepmotor het hom gesleep. Hy ry met die kinders in die motor. Toe hulle kom by Van Staden Spas, a draai in Van Staden Spas, die weldoener was betrokken in 'n ongeluk en hy was dood. Die 3 kinders lê daar en hulle heil. Die verteller het gekom, hy het die man gekyk en die kinders gekyk. En dan, die titel is die ramp. Soos ek gesê, die ramp is 'n groot ongeluk. So hierdie story eintlik is oor hierdie groot ongeluk wat het gebeur in Van Staden Spas. Daar is 'n les wat ons kan leer uit hierdie story. Dit is belangrik om ander mense te help, want jy ook eendag jy sal help nodig. Die verteller het die weldoener gehelp, die weldoener die verteller gehelp. Ons weet die verteller was baie haastig. Hy wil Port Elizabeth toe gaan om die vrou te gaan haal. Maar omdat die weldoener hom gehelp het, dit is daarom hy gestop het om hom te help. Hier is die 3 kinders wat heel. Hy het gestop en gehelp. Dit is die einde van die kort verhale, die ramp. Ons kan ook miskien 2 of 3 vrae probeer om beantwoord. Die ramp, hoekom was die verteller sy vrou nie saam met hom en die kinders en die motor nie? Die antwoord is, die vrou was siek of die vrou sou per vliegtuig huis toe gaan. Kies die korrekte antwoord. Wat was die gevolg van die nietige ongeluk? A. Al die kinders het begin heel. B. Die verteller was verplig om langs die pad te stop. Of die verteller moes die dooie bootjie uit die pad sleep. Of die bakwerk van die verteller sy motor was erg beskadig. Die antwoord is B. Die verteller was verplig
om langs die pad te stoppen. 6.16. Kies de correcte woord tussen haakjes. 8:1-3 is het duidelijk dat die verteller sy kinders probeer gerust stel of aan die slaap maak. Het, kies die correcte is, gerust stel. Want hy het gesê, kijk, daar is niks verkeerd met die motor. Hy loop. So, hy wil hulle net gerust stel. 6.17, meneer, ek sal alles moontlik vir jou doen. Dit is reël 8. Noem twee dinge wat die weldoener gaat doen om die verteller te helpen. Die antwoord 17. Hij het vir die sieke kind aspirine gegee. Hij het die insleepmotor gaan haal. Enige een. Dus, eindelijk dit is 2 punte, al 2 is correct. 6.18. Voltooi die volgende sin deur 'n woord in die lees hieronder te gebruik. Skryf die vraagnommer 6.18 in die ontbrekende woord neer. Opgewonde, haastig, bang. Dit het vir die vertel gevoel of die ure soos eeuw verbygaan. Voordat die insleepmotor gekom het, want hy was haastig. Die verskillende karakters het verskillend gereageer op alles wat daar die aand verkeerd geloop het. Kies elke keer die inlichting uit kolom B, wat bij die karakter in kolom A pas. Ek het gesê, hier is soort van die vrye, hulle vrye nie meer nie, maar dit help, zodat je kan zien of je verstaan die story. Die verteller is, sê, het nie gedenk dat soveel rampe om kon tref nie. Die weldoener, dit is die, het gekies om iemand anders te help. Ons het gesien, hy het die verteller gehelp. Dit was sy gees. Die verteller sy seun, B, het nie 'n keuse gehad nie, en moes maar net help. Het nie 'n keuse, hy moet gaan staan by die reën. Die bestuurder van die insleepmotor, dit is E, het met tye onverantwoordelik opgetree. Die bestuurder van die insleepmotor. Right. Lees die laaste uitreksel hieronder en beantwoord die vrae. Uiteindelik is my motor aan die insleepmotor gehaak. Die dag wil amper breek. Daar ry hy al voor ons uit. Hy ry vinniger as ons. Natuurlijk weg in die naderende daglig in. Die einde van die rampie is in sig. Die reën het opgehou. Waarheen moes die insleepmotor die verteller se motor sleep? Die antwoord is Port Elizabeth. Skryf die volgende 4 incidente onder mekaar oor in die volgorde soos wat in die verhaal gebeur. Die verteller het besef dat die weldoener nie sonder sy bril kon bestuur nie. Die tweede een, die verteller het die weldoener se bril per ongeluk afgestamp. Die derde een, die weldoener het in die Van Stadenspas per ongeluk. Die laaste een, die weldoener se bril het in stekies gebreek. Korrekte orde. Die verteller het die weldoener se bril per ongeluk afgestamp. En dan die weldoener se bril het in stekies gebreek. En dan die weldoener het in Van Stadenpas per ongeluk. En die verteller het besef dat die weldoener nie sonder sy bril
kon bestuur nie. Die laaste vraag. Die weldoener het nie geld vir sy hulp ontvang nie, omdat die verteller hom nie wou betaal. Die antwoord, sê waarom hierdie stelling onwaar is. Die antwoord, die verteller wou die weldoener betaal, maar die weldoener wou nie die geld aanvaar nie. Ontdoe hy wil hom betaal, maar hy sê, hy wil nie die betaling heen nie. So, dit was nie sy skuld nie. Right? Nou, ons gaan weer die ander story lees. Die ander story is my broer se kraai. Nou, ons kom aan die einde van ons letterkende. Ek wil net sê vir die matrix, sterkte met die examen. Ek hoop julle gaan goed doen. Ek wens julle geluk. Haak Vrystaat.